En praise the Lord. Kom, ek gaan vanmorgen met die deel wat die Heere vir my gegee het, met die thema, niemand se slaaf. Niemand se slaaf. Sê vir een langs jou, ek is niemand se slaaf nie. Ek is niemand se slaaf nie. Amen. Jesus antwoord hulle, Johannes 8, vers 34 tot 36, ek lees die ou vertaling, die ware woord van die Heere, hy sê, Jesus antwoord hulle, voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, een diensneg van die sonde is. En die diensneg bly nie vir altyd in die huis nie. Die seun bly vir altyd. As die seun julle dan vry gemaak het, sal julle halfpad vry wees. Sal julle miskien vry wees? Nee, sal julle waarlik vry wees, kom ons gee hom eer. Amen. Wie die seun vry maak, hoe prys sy se naam is waarlik vry. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie na hierdie gedeelte waaroor ek wil praat. Ek sê dan vir julle dat elkeen wat die sonde doen, 'n diensneg van die sonde is. Nou vandag se dae identifiseer mense seker nie meer as sondaars nie. En daar is nie meer ding so sonde in die nuwe tydse reëlboeke van wat Hollywood en die nuwe wêreldorde vir ons deurgee nie. Maar ek wil vir jou sê, as jy wil hemel maak, moet ons besef sonde bly sonde. Al trek jy om 'n baadjie aan en gee om ander klere en jy sê daai sy hare, sonde bly sonde. Sonde bly sonde. En sonde maak van my 'n en ook 'n diensneg. En 'n diensneg is 'n slaaf. Amen. Kom ons kyk sinonieme vir diensneg. Sinonieme vir diensneg is 'n bediende. 'n Lyf bediende. 'n Kneg. En dan die enetjie waarmee ek gaan deel, 'n slaaf. Dis sinonieme van diensneg. So om 'n diensneg te wees, raak jy 'n slaaf. Nou wat is 'n slaaf? 'n Slaaf is 'n persoon wat gedwonge en sonder vergoeding onder die beheer van 'n ander persoon werk. Wat is 'n slaaf? 'n Persoon wat gedwonge en sonder vergoeding onder die beheer van 'n ander persoon of iets werk. So wie van julle wil verniet gaan werk? Kom ons, ek moet nou nie die vraag anders stel om te vra wie werk reeds verniet nie. Ey na! Ja, vra jouself bietjie af, hoe lang werk jy reeds verniet? Kom ons kyk maar wat sê Deuteronomium 28 vers 13. Hy sê, en die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie. En jy sal net boontoe en nie onder toe gaan nie, as jy luister, sê bietjie vir mekaar, sê vir een langs jou, as jy luister, vang so daai oorlel, as jy luister, want mense wil boontoe gaan en nie onder toe nie, mense wil die kop wees, nie die stert nie, maar hulle wil nie, luister nie, as jy luister, sal jy die kop wees en nie die stert nie, jy sal boontoe gaan en nie onder toe nie, as jy luister na die gebooie van die Heere jou God, wat ek jou vandag beveel, om te hou en dit te doen, sê amen. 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 Baie mense wil sukses behaal in die lewe, baie mense, elkeen as ek hier moet vraag, vir al die mans met hangkaste, wie wil nog een goeie borskas hê en een sixpack daarby, dan steek ons hande op. Gister praat ek aan met die een ou, een oomie daar by die golfbaan, hy sê, denk jy ons het 'n knoppie wat ons hier kan druk, en gebeur als vinniger. Ek sê, ek weet nie oom, maar ek sal hom wel soek. Hy sê, dit werk nie so nie, jy moet geduld en jy moet werk om dit te behaal. Ek sê, oom, dis die hartseer saak in die lewe. Ons allemaal hoop, daar is 'n pilletjie wat jy drink en dan het jy 'n sixpack. Ons allemaal hoop, as jy jou gymgelde betaal, as jy fris en fiks. Ons allemaal hoop, as jy verby stap en sê, nee, ek kan nie hierdie vet chocolate eet nie, as ek skielik maar. Dit werk nie so nie.
Ek moet werk aan een strategische plan en ek moet discipline hê en ek moet daarbij bly en dan gaan ek resultate verkry. Sê amen. I'm a poet and I didn't even know it. Oké, okay, kom ons gaan aan. Amen. Die Heere het groot plan vir ons. Sê vir een langs jou, God het een groot plan vir jou. Die Heere het een baie groot plan vir ons. Maar ons moet luister. Sê ons moet luister. Kom ons vat gou die woord wat ons mee baie sikkel, die een wat ons eerder wou vermy, die een waar ons so baie van ons so verniet werk, sonder betaling, gedwonge onder die beheer van iets anders. Die woordkie verslawing. Wat is verslawing? Kom ons breek hom op. Verslawing. Verslaving. Dit beteken die oomblik as ek myself oorgee aan een of ander verslawing van sonde, en kom ek sê vir baie mense, dit deur die jare, ja, dis seker nou rook of drank, ek wil vir jou sê, perversie is besig om kop uit te steek, ek wil vir jou sê, tegnologie is meer verslawend as enige iets anders in hierdie wereld, as jy gaan kyk na hoeveel goed daar is, mense is verslaaf aan geld, mense is verslaaf aan roem, mense is verslaaf aan soveel dinge, verslawing, die oomblik wanneer ek verslaaf raak aan iets, dan beteken het, ek maak myself een slaaf van iets anders, en ek werk gedwonge onder daar die mag, sonder dat ek vergoeding kry daarvoor. Ek leer julle altyd so mooi, as ons nie amen sê nie, sê ons, Eina, kom ons sê bykie saam, want ons wil ons nou nie meer lieg nie, ons het nou vanmôre 9:30 ophou lieg, kom ons gaan nie meer lieg nie, ons sê nie amen nie, hierdie is seer, ons sê saam, Eina, dis so nie. Mense, verskoon al die besoekers, hier is een lekker kerk, hier praat ons net die waarheid. Amen. Mense sê vir my baie keer, pastoor, Jesus, dit is erg om eindelijk na jou te luister. Jy begin aan raak ek kwaad vir jou, maar naderhand, ek kan nie op jou luister, want jy praat net met my. Weet jy wat die ergste, Boeta? Ek praat met myself ook. Want ek is ook net een mens, en ek maak ook foute. En ongelukkig vanmôre besef ek, Here, wat is daar, onder wie se mag ek val, wat se verslawing is daar, wat ek toelaat in my lewe, wat besig is om my gevange te hou, dat ek nie by God se plan kan uitkom nie, dat ek nie in die vryheid van God se gees kan kom nie. Ek vra jou vanmôre, is jy waarlik vry, of is jy vanmôre onder 'n verslawing van een of ander iets, wat nie daar hoort nie. As jy iets moet doen, anders kan jy nie deur jou dag kom nie. As ek nie 'n koppie koffie in het nie, moet hierdie huis van my weet, is die tafel los. Ons praat nie nou baie verder daaroor nie. En ek kyk net agter toe, ek kyk geensins na my vrou se kant toe nie. Ek sê nou vir julle, pas op vir 'n verslawing. Ek sê nou nie net koffie nie, ek meen is lekker om jou môre reg te begin, maar daar is baie dinge, daar is 'n fyn lyn, tussen iets wat 'n goeie gewoonte is, of iets wat ek geniet, en iets wat 'n verslawing is. 'N verslawing vat jou beheer van jou af weg, 'n verslawing neem die leisels van die perd, en stuur jou waar hy jou wil hê. Verslawing is die koning van jou hart. Dis 'n serie en ek gaan dit gou stadig sê. 'N verslawing is die koning van jou hart. En ongelukkig, meeste van die tyd, jou God. Dis nie lekker, ek wil nie het hoor nie. Ek gaan het hoor, gaan het weer vir jou sê. Jy kan duivel vat, dan moet jy hom net los ook weer. Jou verslawing waarmee jy battle, word jou God. Want jy buig voor hom, jy gee vir hom jou tyd, jy gee vir hom jou geld, jy gee vir hom jou toewyding, is dit so of lieg ek? Hy kos jou huwelik, hy kos baie keer jou werk, hy kos jou finansies, hy kos alles. Hy kos jou verhouding met die lewendige God. So wat anders as 'n God is dit? Ja, vanmorgen voel jy ons nou nie lekker nie. So in die vakantie, jou wil beter voel, man. Pastoor, sê my iets wat my laat lekker voel.
Jy verstaan nie hoe lekker jy gaan voel as jy uitstap en jy jou verslawing vandag hier gelos by die Here nie. Jy gaan voel jy vlieg sonder Red Bull. Jy gaan voel jy het wings wat jy nooit geweet het jy het nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar is niks wat jou so vry maak, soos wanneer jy die gees van verslawing vanmorgen voor God kan bely, en sê, Here, ek wil vry wees nie, help my Here om my foon te kan neersit, help my om hierdie goed wat ek najaag te kan neersit, om een God te aanbid, en dis Jesus Christus, die Seun van die levende God, help my om te bly by waarheid, help my om te bly by egtheid, help my om te bly by dit wat saak maak. Die vijand kom roof en steel jou tyd. Hy roof en steel jou vermoens. Hy roof en steel jou bediening. Hy roof en steel jou verhouding met mense. Alles deur 'n verslawing wat begin het as 'n slegte gewoonte vir wie jy jou klein oop deur gegee het. Hy is so ongeskik. Hy staan nie by die deur en klop nie. Hy skop en druk hy sy voet en dan is dit verby. En as hy die voet in het, dan druk hy die lyfie deur. Het jy al gesien, partykie, en wys hulle die video's van die inbreker, wat deur 'n traliewerk klim. Ek is te benoud, ek sal elk geval hier in die middellyf vassit al. Maar, dan klim hy daar deur, kyk as die kop deur, is alles deur. Ek weet nie hoe hy dit reg kry nie, maar hulle kry dit reg hoor. Hulle lyk soos 'n rot wat onder deur die deur hardloop. Maar ook, lang storiekie kort te maak. As jy die duivel net bietjie gap gee, dan word 'n klein verslawing, 'n groot verslawing. En jy kan hom beheer in die begin, maar hy raak buite beheer as hy groot is. Daar is so mooi Youth Bites wat ons vroeë jare gedoen het, is so 'n jeugprogram en die ou het so mooi illustrasie daar gehad. En in sy illustrasie gebruik hy 'n klein leislangetjie. Pragtige leislang, hou hy die slangetjie vas, nou, ek weet julle almal is nou sommer opgewonde, julle is baie lief vir slange. Maar nou hou hierdie slangetjie vas en ag, soos tog die seilie dingetjie en hy's te cute en gee vir hom klein pinkies om te eet en ag, kyk die pragtige ou dingetjie. Later wys hy en word die dingetjie bietjie groter. En hy kan hom nog draai so bietjie om sy arm, maar hy bietjie later groter raak en begin die ding draai waar hy lus het. En later dan word die ding so groot en begin homself uithonger. Want hy is besig om self voor te berei om jou as persoon te verteer. En hoor vanmôre die woord van die Here. As jy nie kan ontsla raak van daardie ding wat besig is om jou te probeer verteer nie, sal jy ondergang en dan kan jy nie sê, Here, waar is u nie? God waarskuw vroegtydig. God is vanmôre hier en hy is genadig en hy is barmhartig. En God wil vanmôre hierdie kleed van slavernij, hierdie vuil kleed, hierdie besmette kleed, wil hy van jou wegneem. Hy wil vir jou skoon kleed gee, hy wil vir jou iets niets gee en hy wil vir jou sê, jy is myne, jy is vry, want ek maak jou vry, halleluja, God wil jou vanmôre optel, en hy wil die beste vir jou gee, maar jy moet steeds die besluit neem, deur die jare klop die Here aan mense se deure, sê asseblief luister, mense wil nie luister nie, mense wil nie luister nie, ag nee, niemand sal vir my sê, ek sal dit opbou nie, daar is klaar een probleem, kan ek vir die ander ding sê, is baie mense wat sê, nee, ek is nie meer slaaf nie, ek is lank al 'n vry man, ek is nie meer jy stert nie, ek is die kop, jy is nie 'n kop omdat jy sê jy is die kop nie, jy moet die mentaliteit van 'n kop hê, jy moet die gesag van 'n kop hê, jy moet die werking en die optrede van 'n kop hê, amen, hy is nie vanmôre 'n dokter wat vir my kon vertel, hy is 'n dokter nie, papa. As jy nie vir my die papiere wys en die voorbeelde wys en 'n sukseslyn resep van kliënte nie, wil ek vir jou sê, gaan ek definitief nie vir jou sê, nie. Mense val te maklik vir elke tweede ou wat vir hulle sê, hoor jy, doen die of doen daai. Vandag se dae loop klomp verslaafdes. En leer ander mense om vry te kom. Kom ek sê vir jou, ek leer nie by 'n boemelaar om geld te maak nie. Ek vra nie vir 'n vuil ou om skoon te raak nie. Is ek verkeerd? Oordeel ek. Wie van julle gaan vra vir 'n vuil ou, hoorie, waarmee was jy, want dit ruik lekker. Kom ons wees realisties. Vandag se dag
is die vuil bezig om vir mense te probeer skoonmaak. Nee broer, jy mag nie meer oordeel nie. Ek dank God vir 'n gesonde oordeel wat hy binne my geplaas het deur die Heilige Gees. Sy gees wat binne my is maak dat ek nie te doen wil hê met die vuil nie. En ek wil nou vir jou wel iets bysê. Do not judge me because you just sin different from me. Moenie iemand oordeel omdat hy net anders as jy sonde doen nie. Wat ek wel vir jou daardeur sê, party mense wil die aansienlike, die aanskoulike, die ooglopende goed uitwys en sê, "O ja, dis hulle seker van wie praat." Nee. Vanmôre trek ek jackpot gieter my hand in eie boesem en ek begin by myself en sê, "Here, beheer hierdie tegnologie voetjie my lewe nie." Eina, Here, ek moet vanmôre my eie heil uitwerk. Elkeen van ons het ons eie heil wat ons voor God moet uitwerk. Ons is nie vanmôre hier en dink, hoorie, ek ruik hierdie, jy het bietjie verslawing of, nee, jy, ek ken jou. Nee, los hulle uit. Hulle gaan self voor God staan. Maar jy vanmôre, jy wat hier sit, ek vra vir jou op hierdie oomblik, hoe staan jou saak voor God? Hoe staan jou saak voor God? Is jy vanmôre gebind? Voel jy deur jou lewe, wil jy vrykom, jy wil by God se roeping uitkom, en jy kom nie daar nie? Ek het vanmôre vir jou dalk die antwoord. Jy het verslawing toegelaat, en jy het jouself 'n diensknegt gemaak van dit, wat vir jou geen loon betaal nie. Daar's vir jou geen prys, wat jy kan ontvang nie, want 'n slaaf werk om sy skuld af te werk. Maar as jy vanmôre sê, hier is ek. Weet jy wat is vir my mooi? Hy kom nie en hy kyk daai kleed van jou so en sê, ek weet nie of ons die stein gaan uitkry nie. Ons sal maar kyk, ons sal dalk 'n patchie hierso opsit en daar 'n kolletjie verdoem, 'n prentjie teken. Dis wat die kerk mos vandag doen. Kom ons teken 'n prentjie om die sonde, dan lyk hy mooi. Niemand gaan sien nie, dit is eintlik 'n nuwe mode trend, 'n nuwe mode geur, mode hou almal daarvan. Kom ek sê vandag vir jou, ek is nie sonde bewus nie, ek is Gods bewus. Maar omdat ek God bewus is en God lief het, is sy gees binne my, en waar God se gees inkom, is hy suiwer, hy is heilig, hy is rein, hy is skoon, en hy verg van my om dieselfde te word. Ek vra u vanmôre. Moenie moedeloos raak oor hierdie woord nie. Sien 'n geleentheid wat God vir jou gee om vanmôre jou kleed vir hom te kan bring. Sodat hy hom nie oppatch soos ons gesê het en net 'n stukkie uitwas met 'n lappie nie. Hy vat daai kleed heeltemal af en hy gooi hom weg. Hy vernietig hom in die poel van vuur en hy gee vir jou 'n nuwe kleed. Hy gee vir jou 'n koningskleed. Hy gee vir jou 'n nuwe bediening. Hy gee vir jou 'n nuwe roeping, want hy is God, sê amen. Kom ons eer die Here 'n bietjie ordentlik. Halleluja. Eer aan die Here. God wil jou lewe verander. God wil jou doel verander. God wil jou visie verander. God wil jou roeping tot stand bring. Jy alleen met 'n keuse staan tussen jou en God se roeping. Hier's God se plan, hier's jy en daar's die deel wat jy vashou. As jy daai los, kan jy hierdie gryp. As jong seun, waar's Jack? Waar sê hy? Kyk so vinnig. Ek dink nie hy sy hand wil opsteek nie, maar okay. As jong seun het Jacques altyd, sal hy nou staan, hy het altyd as 'n seentjie, altyd iets in sy hande gehad, altyd. Dan loop hy, as jy hom kyk, dan sit hy met twee goed, en partykeer nog 'n derde, hy het altyd iets in sy hande. Sê ek, seun, sit neer, want papa wil vir jou iets anders gee. Dan draai hy dit hier by mekaar vashou. Hy het verskriklik lief om goed vas te hou. Dit was vir ons eintlik baie snaaks, later het ons gelag, hy het altyd geloop met iets in sy hande. En die Here praat met my, en hy sê dat, partykeer het jy so baie wat jy vashou, want dis baie keer jou sekuriteit. Dis baie keer daai sekuriteit wat jy nodig het, dat jy kan voel, oor die,
Jy kry 'n mate van sekuriteit en vervulling in dit. Ek wil vanmôre vir jou sê, wat is jy besig om vas te? As jy vanmôre dit sal los en neersit, kan jy jou hande vat en jy kan die guns van die Here ontvang. Jy kan nie die guns van die Here embrace, inneem, vat, as jy nog vashou met jou hand agter jou rug nie. Ek kan hier staan, ek soek dit, maar jou hande is agter jou rug. Maar wanneer jy los wat hier is, en jy sit dit neer en jy kry klaar met dit, dan kan jy jou hande uitstrek na wat voor is. En jy kan beer om daardie prys te behaal. Glory to God, 'n kroon wat vir jou weggebere is, 'n loon wat 'n mens jou nie kan betaal nie. Halleluja, God het so groot plan vir jou. Jy moet die kop skuif maak, is jou keuse. Jy het jouself so mooi gepaai al, dat dit wat jy doen is reg. Nou skielik gooi ons jou hele appelkarretjie om. Hoor gou vanmôre, die dag as jy begin gemaklik raak in jou sonde, is jy op die verkeerdste plek in jou lewe. Want dit grens aan sondiging teen die Heilige Gees. Want die Heilige Gees is dit wat ons oortuig van sonde en ongeregtigheid, sê amen. Nou wanneer ek die Heilige Gees wat met my praat en vir my sê is verkeerd, begin so ignoreer en versuim, wat gaan dan gebeur? Ek sondig teen hom en daardeur gaan ek nie hemel kan ingaan nie. Want dit wat my uithou, hou ek aan vas. En jy moet op die einde van die dag daardeur beweeg. En sy genade gaan vrylik daardeur. Maar wanneer jy die ander goed vashou, is soos die scanners by die lughawe. Piep, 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 piep. Haal jy die belt af en sit die pen en die sleutels aan. Stap jy, piep, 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 piep. Trek die boots uit, mens dalk steeltous. Piep, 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 piep. O, ek het 'n tand wat 'n stukkie goud in het, of wat 'n stukkie metaal in het. Hoor gou vanmôre. Jy kan wegsteek soveel as wat jy wil. God ken jou hart. En God is nie vanmôre om jou sleg te maak, of om jou te breek nie. God is nog nooit in die afbrekingsbedryf nie. God is in die opbouingsbedryf. God is in die uitbreidingsbedryf. God is in die meervoudige en veelvoudige bediening om te red wie verlore is. Hy sê, dis hoekom hy gekom het. Maar vanmôre vra ek vir jou, as jy bereid is om te sê, Here, ek het te veel in my lewe hier verslawings vasgehou. Ek het te veel in my lewe vasgehou aan hierdie goed wat my lewe vernietig. Ek het te veel moes leen by mense om bo te kom. Ek het te veel in mense vasgekyk sodat ek het kan maak. Wil ek jou vanmôre vra, wil jy nie vir God 'n kans gee nie? Woord van die Here sê mooi, Deuteronomium 15 vers 6. Hy sê, want die Here jou God seën jou soos hy jou beloof het, sodat jy aan baie nasies sal uitleen, maar self nie hoef te leen nie. En jy sal oor baie nasies heers, maar oor jou sal hulle nie heers nie, sê amen. As jy vanmôre voel, Here, het voel nog as goed wat oor my heers. Here, ek moet heeltyd in mense vaskyk, mense nodig hê, want ek kan nie. As jy vanmôre voel, Here, ek het 'n slaaf van mense geword. Here, ek het 'n slaaf van verslawings geword. Here, ek het 'n slaaf van omstandighede geword. Ek het 'n slaaf van my eie gedagtes geword. Here, ek het 'n slaaf geword van hierdie wêreld. Wil ek vanmôre vir jou vra in die naam van Jesus Christus, as jy voel, Here, ek wil vanmôre vrykom. Doe net vanmôre die gehoorsaamheid en staan op jou voete en sê, Here, ek wil vrykom. Staan vanmôre net op jou voete en ek gaan vanmôre vir u bid. Want ek weet, God wil vrymaak. Ek weet, God wil genees. Ek weet, God wil sy roeping in jou lewe bevestig, maar hy kan het slegs doen as jy klaar kry met dit waarin jy as 'n slaaf is. Want jy is niemand se slaaf nie. I am no longer a slave of fear. I am a child of God.
As jy vanmôre sê, my God, hier is ek, ek gaan nou vir jou gebed doen. Die laaste kans gee kans, as jy nog voel jy wil staan, staan gou vinnig. Ons gaan nie rondkyk nie, ek gaan saam met u bid. As jy voel vanmôre, Here, daar's goed wat my vashou, wil ek vanmôre dit vat. As jy vanmôre voel dis jou behoefte, dis jou begeerte, staan op jou voete en staan vinnig. Ek gaan vir jou gebed doen. Ek gaan vanmôre in die gees bid en ek weet in die gees gaan die Here enige gees van verslawing bind en breek en kragtloos stel. Elke gees wat jou vashou, tradisie, oorlewering, verslawing, depressie, al hierdie goed. Vader, ek kom nou na u toe in die naam van Jesus Christus. Ek dank u vir die volk wat vanmôre staan. Elkeen wat vanmôre op hulle voete staan en sê, Here, ek wil vrykom. Ek besef dat ek is 'n slaaf, ek is vasgehou en ek is besig om te werk vir iets wat vir my geen beloning inhou nie. Ek wil vanmôre kom by die seën van die Here. Halleluja! Want die seën van die Here maak ryk en die moeite van arbeid kan niks daarby voeg nie. Elkeen wat vanmôre besluit en sê, Here, ek wil vanmôre my verslawing voor die voete neerlê. Here, ek sukkel dalk met drank, ek sukkel dalk met 'n dwelm, ek sukkel met pornografie. Here, ek sukkel vanmôre met geld, ek sukkel met tegnologie, ek sukkel vanmôre, Here, met daar soveel goed seepies. Ek sukkel vanmôre met hierdie goed wat my vashou. Here, ek is vanmôre 'n slaaf wat in myself vas as kluisenaar leef. Ek kom nou vanmôre in die naam van Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees met die autoriteit, Here, wat U my gee as diensknegt van God en ek spreek vrymaking in die naam van Jesus oor die volk. Ek spreek, Here, verlossing. Ek spreek vanmôre, Here, losmaking van elke band wat die kinders bind in Jesus naam. Ek spreek vanmôre lewe, ek spreek vanmôre oorvloed, ek spreek vanmôre guns, ek spreek vanmôre deurbraak, ek spreek voorsiening, ek spreek verlossing en vrymaking. Here, ek spreek vanmôre dat hulle in hulle roeping sal kom waartoe hulle geroep het. Here, ons gedagtes bind ons so baie omdat ons voel ons is nie goed genoeg nie. Nou is ek 'n slaaf van negatiewe gedagtes, 'n slaaf van minderwaardige gedagtes. Ek bely dit vanmôre voor U. Here, ek bely vanmôre myself. Jesus Christus as my persoonlike verlosser en saligmaker. Maak ons vanmôre vry en help ons om te handel en te wandel na die volmaakte wil van God. Help ons om vanmôre te leef en te streef om te kom by die volmaakte wil van die Here in Jesus naam. Here, seën vanmôre die volk. Ons is niemand se slaaf nie. Ons is niemand se slaaf nie. Enigste slaaf wat ons is, en ons is nie slawe nie, ons is diensknegte. En dit is van Jesus Christus. Enigste een vir wie ons bediendes is, vir wie ons lyfbediendes is, vir wie ons onsself sal offer, is vir Jesus Christus. En vir geen mens of geen mag of autoriteit of gesag wat oor ons wil beheer neem nie, slegs vir Jesus Christus, die Seun van God, die Heilige Gees wat ons wil lei en leer in alle waarheid. Vader, word nou verheerlik. Seën die volk, salf hulle. Ons dankie Vader in Jesus naam. Kom ons gee die Here eer. Amen. Ek dink jy moet in oefening kom. Jy het nou nog amper geklink soos ouens wat nou net onlangs vrygekom het. Kom ons gee die Here gou eer soos 'n volk wat vry is. Halleluja! Prys sy naam. Prys hom. Ons is vry want Christus maak ons vry. Geen mens kan jou vry maak nie. Net die Here maak jou vry. En hoor vanmôre die woord van die Here. Jy wat met 'n afwagte en verwagting kom, God sal sy doel in jou lewe bereik. Hoor vanmôre die woord van die Here. So sê die Here, hy gaan sy gees uitstort tussen mense soos nooit van tevore nie. Julle sal ontmoetings in die dienste kry, onder die sange, onder die woord. Moenie skielik verboureerd rondkyk as jy sien iemand kry ontmoeting nie. God sê, ek gaan my gees op 'n dubbele maat uitstort oor woord en waarheid bediening Suid-Afrika. God sê, my salwing sal bande breek en slawe vrymaak. Ek is met julle, so spreek die Here. Kom ons gee die Here eer. Amen.